Volgende op Arendsvlei. Waarover wil jy praat? Daar's developments. Hulle soek die delivery môre. Nee, maar dit is impossible. Het jy die job al klaar gedoen? Sal dit môre aan net so? Môre aan is die optie nie. Jy kom nie terug. Voordat jy die job gedoen het, jy verstaan. Dit is jou lucky day. Ek het dit job veel. Wampie Kalant is 'n ou skelm nie. As hy agter die hijacking sit, sal dit nie maklik wees om hom te vang nie. Ons moet dit fyn beplan. So, antie weet, dink jy dat jy al aan by ons is. En sien ons op jou en sê ons aan jou praat, wat dan? Ek weet nie. Maak iets op. Hallo Melis, is antie weet. Is Candace daar? Ek probeer al heel aan vir Candace bel, maar sy tel haar phone op. So, ons het ek om al. Amelia, wat gaan aan? Waar is Candace? Die eerste assignment is voltooi. So nou is dit net die shipment. Het sy vir Candace gekidnap gestaan? Wat? Candace wie? Wat dink jy doen jy? Kry jy second thoughts? Nee, natuurlik nie. Dis nie nou die tyd om personal te raak nie. Ek sal nie surprise wees as Wendy Newman iets met die hele storie te doen het. Sien, hy voel nog steeds so sterk oor daai vrou, soos toe voor ek weg is. Sy is bad news.